Het jy geweet dat Jesus, terwyl hy op aarde was, vir die disippels en ook vir ons as gelowiges, drie verskillende simbole gegee het om ons te herinner aan sekere aspekte van ons verhouding met hom? Kom ons gesels daaroor. Die eerste simbool wat hy gegee het, was die kruis. Hy het vir sy disippels gesê: "As iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloën, sy kruis opneem en my volg." Dit staan in Matteus 16 vers 24. Ons moet nooit vergeet dat ons is wie ons is as gevolg van wat Jesus aan die kruis gedoen het nie. Die kruis is die middelpunt van ons verlossing. Ons moet elke dag onthou wat Jesus vir ons gedoen het. Die tweede simbool is die juk. In Matteus 11 vers 29 het Jesus gesê: "Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus kry vir julle gemoed." Die kruis herinner ons daaraan dat Jesus ons verlosser is, maar die juk herinner ons dat hy ons Here is. Baie mense wil graag daaraan herinner word dat hulle sondes vergewe is, maar min wil daaraan herinner word dat ons sy juk op ons het. As hy sê, draai regs, moet ons regs draai. As hy sê, gaan links, moet ons links gaan. Ons moet daaraan herinner word dat ons onder sy heerskappy staan. Die finale simbool vir die gelowige is die handdoek. Jesus het sy disippels se voete gewas en met 'n handdoek afgedroog, en toe het hy vir hulle 'n handdoek gegee. Hy het gesê: "Julle noem my julle leermeester en Here, en julle is reg, want ek is dit. As ek, wat julle Here en julle leermeester is, dan julle voete gewas het, behoort julle ook mekaar se voete te was." Dit staan in Johannes 13 vers 13 tot 14. Hierdie woorde was om die disippels daaraan te herinner dat hy bo alles 'n dienaar was en dat hulle mekaar ook moet dien. Elke gelowige het dus nodig om te onthou dat Jesus ons verlosser en ons Here is en dat ons sy dienaars is. Skryf dit op die tablet van jou hart. Moet dit nooit vergeet nie. Dis kragtige simbole van die oorwinnende Christelike lewe. As hierdie boodskap vandag vir jou iets beteken het, deel dit dan met iemand anders. Gee dit ook 'n thumbs up hieronder en teken in op ons kanaal vir meer boodskappe. Baie seën vir jou en mag jy elke dag hierdie drie simbole onthou en daarvolgens leef.